Goeiedag, lieve vrienden. Welkom bij Graydien Gemeente se aanlyn erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens een ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê. Goeiedag, lieve vrienden. Welkom bij Graydien Gemeente se aanlyn erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens een ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê. Goeiemôre, lieve maat. Baie welkom bij ons kindertijd van môre. Ek wil net twee versies vir julle lees vanoggend. Uit Lukas, hoofstuk 7, vers 9 en 10. Kom, ek lees dit vir julle. Jesus was verwonderd toe hy dit hoor. Hy draai toe om na die mense wat achter hom aangekom het en sê, ek sê vir julle, in Israel het ek nie so groot geloof tegekom nie. En toe die mense wat gestuur was, weer by die huis kom, kry hulle die slaaf daar, heeltemal gesond. Nou, ek moet nou eers 'n bietjie verduidelik. Julle sien, hierdie versies vorm deel van 'n story van 'n soldaat. Hy was amper soos 'n generaal in die weermag gewees. En een van sy slawe was baie siek. Hy was by die dood. Amper dood. En hulle stuur toe, hierdie generaal stuur toe 'n klomp mense na Jesus toe, want hy het gehoor Jesus kan wonderwerke doen. En hy gaan toe en hulle vra toe vir Jesus, kan hy asseblief hierdie slaaf van die generaal gesond maak? Maar sê hulle, Jesus hoef nie na die huis toe te kom waar die slaaf is nie, want die generaal glo nie dat hy waardig is om Jesus daar in sy huis te kan inneem nie. Hy het nie gedink hy is goed genoeg om Jesus daar te kan inneem nie. Maar hy weet dat Jesus al die mag het om van enige plek op die planeet aarde mense gesond te kan maak. En toe hierdie mense wat vir Jesus kom vraat om hierdie man gesond te maak weer by die huis kom, toe was daar die man gesond, heeltemal gesond. Jesus het dus die wonderwerk gedoen. Maar dan sê hy 'n baie belangrike ding. Hy sê, hy het die geloof van hierdie generaal was so groot, dat hy nog nooit so 'n groot geloof in die hele Israel gesien het nie. Ek het vanoggend 'n bos sleutel saamgebring. Ja, elke sleutel aan hierdie bos sluit een of ander slot oop. So is daar hierdie groot lange wat my kluis oopsluit en dan is daar hier my huissleutel, hy sluit my voordeur oop en elke sleutel het sy funksie, nê? Elke sleutel het 'n slot wat hy oopmaak. Nou, hierdie gedeeltjie wat ons gelees het, laat my ook aan sleutels dink. Maar hier is geloof soos 'n sleutel. Geloof was die sleutel wat uiteindelik bygedra het daartoe dat Jesus daardie baie siek man gesond kon maak. Daardie generaal, weermaggeneraal, se geloof dat Jesus kan gesond maak was so groot dat dit uiteindelik Jesus oortuig het om daardie siek man gesond te maak. Sy geloof was die sleutel wat die deur oopgesluit het, sodat Jesus daardie wonderwerk in daardie man se lewe kan doen. En dis die tipe geloof wat Jesus vir ons kom gee, liewe kinders.
Elke een wat vir Jesus lief het, het daar die geloof in hulle. Het die moontlikheid, het die sleutel van die geloof, wanneer hulle al hulle vertrouwen, al hulle wense vir God gee, daar die geloof deur God beantwoord kan word. Partykeer antwoord God nie soos wat ons wil hê nie. Ek bid dalk en ek glo dalk dat ek nuwe babie pop gaan kry, maar dan kry ek 'n inkleerboek. Hy antwoord nie altyd presies soos wat ons wil hê nie. Maar wanneer ons glo, kan ons verseker weet dat God vir ons sal gee wat ons nodig het. Amen. Here, baie dankie vir u liefde. Mag ons geloof soos 'n sleutel wees wat die skatkamers van die hemel oopsluit en 'n verskil maak in baie mense se lewens. Amen. Mooi bly, liewe kinders, geniet die Sondag. Tot ons weer sien. Tata. Graydien gemeente is 'n intieme gemeente in die noordweste van Johannesburg in die Graymond woonbuurt. Ons is 'n warm en gasvrye geloofsgemeenskap en vir ons staan die woord van God sentraal. Ons streef daarna om ons verhouding met die Here in elke aspek van ons lewens uit te leef. Eredienste het 'n informele karakter en daar word ook spesiale oomblikke vir kinders geskep. Na die erediens kuier ons lekker saam met 'n koppie koffie of tee. Ons leraar is Dominee Leon Forsman en die bekende Martin Lyn is ons musiekdirekteur. Enigeen is welkom om by ons in te skakel. As jy eers ons water gedrink het, sal jy weer en weer terugkom. Kom besoek ons gerus. Ons sien uit daarna om jou te ontmoet. Goeiedag, mede-pelgrims. Baie welkom by vandag se pelgrimsgesprek. Mag met vandag se gesprek ons harte warm word met die woord van die Here en mag dit ons help op ons pelgrimsreis hiervandaan verder.